Goeiemôre, ek is Jimmy Meyer. Ek wil julle net 'n bietjie vertel van uitreike, die eerste uitreike wat ons gehad het, wonderwerke wat ons daar ervaar het. In 1996 was my eerste uitreik na Mosambiek toe, na Lechinga toe. Dit was vir my 'n groot avontuur. Ek was jonk en dit was lekker om op 'n uitreik te gaan en hier op in Afrika te gaan. Ons het gegaan om die Jesusfilm te wys vir mense wat nog nie dit gesien het nie en nie kinders van die Here is nie. Ons het daai jare het ons nog hierdie groot projektors gehad met die wiele wat daai groot spoele, so dit was groot swaar goed wat ons moes saamry, 'n projektor en jou generator en 'n pale wat jy 'n doek oorgetrek het om te skerm gedien het. Dis die jare voor double cab, so ons het met daai bussies gery. So ons het gery op plekke waar jy nie eers met 'n bakkie wil ry nie. Soos ek sê, vir my was dit 'n groot avontuur om te gaan. En die eerste, of toe ons bo in Lechinga kom, toe sê hulle vir ons, maar daar is glad nie petrol in daai hele distrik, wil ek amper sê nie. En ons hoor toe van Amerikaners wat met 'n vliegtuig daarbo was, wat op pad uit is, en hulle sê toe, hulle het vir ons 'n 220 liter drom petrol wat ons kan oorneem by hulle, en ons vat toe daai drom en ons begin gooi brandstof in ons voertuie in. Ons was 7 voertuie wat se tanks omtrent ten minste elkeen 80 liter gevat het, en ons begin gooi daai voertuie vol, en as die een vol is, dan gooi ons die volgende een vol, en op die ou end het ons al daai voertuie vol gegooi. En ons het die jerrykanne ook vol gemaak vir die generators vir die week. En toe besef ek, hier's iets bo-natuurliks besig is in plaas te vind. Ek meen, as jy 'n manier, jy kan al daai voertuie uit 220 liter drom vol maak. So die Here het definitief die brandstof vermeerder. Die volgende ding wat ons gehad het, is ons het 'n generator gehad wat die uitgesikkel om ons toets, nou als toets voordat ons uitgaan, het ons gesikkel met een van die generators om hom gestaar te kry. En jy het nie parte of niks sulke goed nie. Ons het gebid vir die generator, en na tyd het hulle hom in die gang gekry, en hy het geloop, en so is die groepe uit mekaar uitgegaan. Ja, en daai generator het die hele tyd, elke keer as hulle hom nodig gehad het hy geloop, en hy het hulle kampplek lig gegee, en hy het die Jesusfilm gewys. Ons het ook, in daai tyd het ons het net begin om die Jesusfilm te wys, toe sy 'n vrou wat elke aand 'n groot kabaal opskop en raas en aangaan, elke keer as ons die Jesusfilm wys om die mense se aandag weg te kry van die Jesusfilm af. En so het ons ook besluit, nee, maar ons gaan vas en bid een dag, en dan gaan ons daai demoon, wat ook al wat daar so laat raas, gaat ons uitdryf. Ek het my dinges afgeskrik, want ek het nie baie van die goed iets afgeweet nie, maar ek het net geweet dat as jy oop deure in jou lewe het, en daar word demone en goed uitgedryf uit 'n persoon uit, kan dit binne in jou inkom. So ek was bitter bang geweest, en ek het dit ook vir my span gesê. En so het ons gevas en gebid die een dag, en die volgende aand, toe ons nou reg is om vir die vrou te bid, toe sy net skoonveld. En ons het daar die res van die tyd wat ons die uitreik gedoen het, nie weer gesien nie.
So het ons teruggekom en ons het 'n fantastiese tyd gehad, en regtig gesien hoe die Here voor ons uitgetrek het, en getuienisse gehad van mense wat hulle hart vir die Here gee, en so kom ons terug, en die aand wat ons, die laaste aand wat al die groepe terug is by mekaar, en ons is besig om die voertuie te pak, want as die voertuie in Suid-Afrika kom, gaan hulle op verskillende rigtings. Toe gebruik ons daai generatortjie wat moeilikheid gegee het. En hy het daai heel aand geloop, en op die ou end, toe ons terugkom in Suid-Afrika, toe gaan gee ons hom terug vir die persoon by wie ons het geleen het, dis 'n ou wat in Touwsrivier gebly het, en ons sê toe vir hom, man, die ding het 'n bietjie gesukkel, en hy gaan gee hom in by die werktuigkundiges, dat hulle hom regmaak, en toe daai ouens daai masjien oopmaak, en hulle dop hom om, toe val die stukke piston uit hom uit. En hulle sê, daar is 'n manier dat die ding kon loopie. En hy het heeltyd geloop, geen probleem gehad nie. So daar het ons ook gesien, dit is absolute wonderwerk van die Here. Die ander ding is, toe ons terugkom in Suid-Afrika in, die petrol wat ons oorgeneem het by die Amerikaners was vliegtuigpetrol, so dit is so 'n blou petrol. Hy het 'n verskriklike hoë oktaan, dat toe ons terugkom in Suid-Afrika, toe sê hulle vir ons, daar is nie 'n manier dat ons in ons voertuie daai petrol kon gooi nie, dit sou gate in die seiers gebrand het, en dit kon net nie werk nie, en nie een van die voertuie het 'n probleem gewys of iets oorgekom van die verkeerde petrol wat ons ingegooi het nie. So het ons maar net sien, die Here is groot en almagtig en kragtig, en dat hy wonderwerke kan doen. Baie dankie. Bye.